Snappy Home. Ons maak die lewe bietjie makliker. Om te verhuis is seker een van die mees stresvolle situasies wat 'n mens in jou lewe kan teekom. En vanoggend is Tersha Bester weer by my van Snappy Home. Sy gaan vir jou raad en al die oplossings gee. Tersha, goeiemôre en baie welkom. Hallo, dankie. Is lekker om terug te wees. Is lekker om weer met jou te gesels. Nou, soos wat ek vanoggend gesê het, alles wat kom rondom 'n trek, gaan jy later met ons deel, maar net eers vir die wat nog nie weet wat Snappy Home is en doen nie, wat doen julle? Ja, dis altyd so belangrik. Is al daai dienste rondom die huis, geen idee om wat dit is van 'n skoonmaak tot 'n trek. Ja. Kan ons vir jou doen? Is alles in die vorm van 'n app in die palm van jou hand. Lekker maklik soos dit. Ja. Waar gesels jy vanoggend met ons? Isaan, ek wil weer met die kykers praat oor trek, want ons word so oorval deur mense wat behoeftes het om te trek of wat die behoefte het om te help te word met trek. En omdat daar so baie trekke 'n maand is, wil ons graag weer met die kykers daaroor gesels en 'n bietjie advies gee. Ja, en min of meer watter dienste is dit spesifiek wat jy kan? Weet jy, dis die trek wat in sy eie 'n groot ding is met alles wat daar saamgaan, want saam met die trek is dit die pak. Daar's baie keer stoor goedertjies, daar's goed wat na 'n liefdadigheidsassosiasie toe moet gaan, daar's dalk is dit na 'n strandhuis toe moet gaan. Oosh. Hoe dit verpak moet word, die versekerings wat daarmee saamgaan. So die trek alleen is so groot. Absoluut. En dan natuurlik die dienste daarmee saam is die skoonmaak van die huis waar jy uittrek en waar jy intrek, die hang van al die skilderye, die aansluiting van al jou toerusting, die wasmasjiene, die mikrogolwe, die TV, al daai goeders en dan wil jy dalk 'n bietjie verf. Jy weet daar's dalk as die ander meubels nou uit die huis uit is, dan sien jy ook genade. Ek moet 'n muur of twee verf of ietsie verander in die huis. So dit was regtig en dan die aansluit en afsluit van water en ligte. Daar's baie keer 'n terugbetaling wat met teruggeëis word. Daar's nakomingssertifikate wat gekry moet word. So daar's so baie goed saam met 'n trek. En dan die versekerings. Watter aspekte is daar wat kykers vanoggend moet uitkyk wat 'n trek heeltemal skeef kan laat loop? Daar's 60% van trekke gebeur aan die einde van 'n maand. So dit beteken die pryse is hoër die einde van die maand en daar's net soveel meer goed wat kan verkeerd gaan. 'n Trok, Isaan, kan byvoorbeeld 4 trekke op een dag doen. So as een van daai trekke laat is, dan boemerang hy die hele effek. Ja. Ja. Daar is so beplanning is belangrik. Dan natuurlik die nodige versekering vir daai trek. En daar's intransito versekering en daar's alle risiko versekering. En die kykers moet asseblief al twee vat. 80% van trekke is net binne 50 km. Maar dit maak nie saak hoe ver jy ry nie. Die pak is dieselfde en die kans dat iets kan breek is dieselfde. En dan die laaste maar nie die minste nie of die ding wat jy nie voor met uitkyk nie, is die toegang tot die perseel. Ja. Waar jy oplaai, want baie mense bly in residensiële estates, as ek dit so kan noem, en daar's reëls. Okay. Jy mag nie met sekere trokke daar ingaan nie, dan moet jy 'n bakkie kry wat die goedjies aanry hek toe en ook waar jy intrek. Een groot ding wat verkeerd gaan is, die persoon wat daar bly waar jy intrek, is nie uit as jy daar aankom nie. Okay, ek hoor. Ja. Dan is daar chaos. Die logistieke chaos, absoluut. Daar's logistieke chaos, ja. So dis maar so 'n paar goedjies. Ja, voordele wat die kykers vanoggend gaan kry om Snappy Home te gebruik eerder as om die vervoermaatskappy direk te kontak en gaan dit duurder kos. Absoluut, goeie vraag. Want die belangrikste is ons kan vir jou meer as een kwotasie kry. En dit bestaan nie in Suid-Afrika nie. So kom na ons toe, ons kan vir jou meer as een kwotasie kry. Ons kan vir jou verskillende goed kwoteer en jy hoef nie met almal te praat nie. Okay. En dan volgende onthou ons waarborg die diensaflewering. Okay. En dis ook uniek. So jy betaal ons nie 'n deposito nie, jy betaal alles vooraf. Ons hou dit in 'n trustrekening en wanneer daai trek finaal en klaar is, sê jy's gelukkig voor daai geld vloei na die verskaffer toe. En ek dink daai gemoedsrus en dan die derde ding is waar ons jou help met al die beplanning en die uitvoering van die trek. So ons kan ook daar wees die dag van die trek om al hierdie verskaffers vir jou te beheer. So dis nie duurder nie. Okay. Ons deel die geld met die verskaffer omdat ons soveel werk by hulle wegvat. Tersha, baie vinnig ter afsluiting, waar kan kykers die app of waar kan hulle Snappy Home in jou kry? Snappy Pretoria, Johannesburg, Kaapstad, Durban, maar ons kan vir jou trek na enige plek toe en ook internasionaal. Belangrik om te onthou, waar kry jy hierdie app? Jy gaan na die toepassing toe, jou Play Store of jou App Store, jy tik in Snappy Home. Ons handjie kom op. Jy sê Snappy Home gratis, laai jy hom af en voilà, ons is in die palm van jou hand en dan kontak jy ons daar en ons maak met jou kontak die volgende dag. Tersha, dankie vir jou tyd vanoggend. Dankie Isaan. So gesels Tersha Bester van Snappy Home, hulle maak jou lewe 'n bietjie makliker. Snappy Home, ons maak die lewe bietjie makliker.